verheer, die seun het my bevry, U is in beheer. Ja, ek glo, en ek sal glo, ja, ek glo, U woord is waar, ja, ek glo, en ek sal glo, ja, ek glo, U woord is waar, U is die naam, bo elke naam, U heerskappy sal. Gemeente, soos ek nou gesê het, hoofstuk 14, soos vanoggend daar by hoofstuk 14, en tema van vanoggend se gedeelte is ek lewe doelgerig. Lewe doelgerig en die sleutelgedagte is ek rig my denke op God en sy prioriteite vir my lewe. Ek wil graag vir ons begin deur ook saam te lees uit, so ek glo boeke uit vanoggend. As jy jou boek hier het vanoggend en jy het 'n bietjie voorberei, dan sal jy weet waaroor hierdie gedeelte gaan, maar ek wil graag vanoggend in die skriflesing fokus op die gedeelte wat gaan oor Josafat, koning Josafat, ongelooflike mooi voorbeeld van 'n doelgerigte lewe. En in my boek op bladsy 281 van ek glo, bladsy 281 van ek glo, ons begin daar by die skrifgedeelte net onder die skuins gedrukte gedeelte. Eerste 2 paragrawe lees ons daar saam. Hierna het die Moabiete, die Ammoniete en sommige van die Meuniete oorlog teen Josafat verklaar. Boodskappers het gekom en vir Josafat vertel: 'n groot leer van Edom trek op teen u van ander kant die dooie see. Hulle is al reeds by Giason Tamar en dit is in Engedi. Josafat was baie ontsteld oor hierdie nuus en het vir die Here raad gevra. Hy het ook beveel dat elkeen in Juda moet vas. Die mense het van al die dorpe in Juda na Jerusalem toe gekom om die Here se hulp te soek. En dan gaan ons aan onder aan die bladsy, die laaste paragraafie lees ons daar saam van: ons is magteloos, wat die volk sê. Ons is magteloos teen hierdie groot leer wat op die punt is om ons aan te val. Ons weet nie wat om te doen nie, maar ons kyk op na u vir hulp. Terwyl die manne van Juda met hulle vroue, kinders en suigelinge voor die Here gestaan het, het die gees van die Here in die vergadering oor een van die manne gekom. En sy naam was Jagesiel, seun van Sagaria, seun van Benaja, seun van Seel, seun van Matanja, 'n Leviet uit die nageslag van Asaf. En hy het gesê: luister alle inwoners van Juda en Jerusalem. Luister koning Josafat. Dit is wat die Here sê. Moenie bang wees nie en moenie moedeloos wees oor hierdie magtige leer nie, want die oorlog is nie julle sin nie, maar God se. Môre moet julle teen hulle uittrek. Julle sal hulle teekom wanneer hulle opkom teen die pas van Sis, aan die einde van die vallei wat uitmunt op die Jerieel woestyn. Dit sal nie vir julle nodig wees om te veg nie. Neem julle posisies in en staan dan en kyk na die oorwinning van die Here. Hy is met julle, inwoners van Juda en Jerusalem. Moenie bang wees of moedeloos wees nie. Gaan môre soontoe, want die Here is met julle. Ek gaan net vir ons tot sover uit ons skrifgedeelte is net tot sover uit die woord van die Here, en mense kan dit ook gaan lees, soos ek nou sal verwys, dat mense ook kan daarna gaan lees in 2 Kronieke 20, kan mense ook hierdie geskiedenis gaan lees. En soos ek gesê het, ons teksgedeelte is die hele gedeelte, ons tema is ek leef doelgerig, en ons sleutelgedagte is ek rig my denke op God en sy prioriteite vir ons lewe. Nou, ek wonder hoeveel keer het jy al by gestap, dan kom jy met die mikrogolf in die kombuis, om my koppie koffie, wat jy nou al dalk vir die hoeveelste keer warm probeer maak en probeer drink, en elke keer as jy by die mikrogolf kom, dan hoor jy: pa, kom help net gaan met hierdie som, of ma, my kouse is weg, pa, ek is laat, of
ek is honger, en so word 'n mens die hele tyd, jy's op pad om nog een ding te doen, dan word jy aandag afgetrek om weer aandag te gee aan iets anders. En die van julle wat nou kinders in die huis het, sal sê, hulle is een van die grootste bron van in die Engels hulle sê distractions, want ons is besig met een ding, jy wil nog fokus op een ding en dan is daar iets anders. Maar dis nie net kinders wat beklei vir ons aandag nie, daar's 10.000 ander goeders, is daai selfoon, daar's altyd 'n boodskap wat inkom, is altyd iets wat jou aandag vereis, dat jy iemand moet antwoord of iets, of daai e-pos wat vir 'n vinnige reaksie vra, of dit is die televisie vereis ons aandag, ons sit vasgenaald met daai sport of daai sepie, maar so baie dinge, en dan het ons nog hierdie eindelose te doen lysie, wat elkeen van ons het, van wat ons moet doen, wat ons in elke dag afgehandel moet kry. En al daai dinge beklei vir ons aandag. Ons is in 'n groot mate, kan ons almal sê, ons is soos die spreekwoord wat sê, is 'n afkop hoender. En ek dink 'n mens kan nogal dink, 'n afkop hoender, het jy al een gesien in aksie? Dit is nogal 'n gesig. Maar ek dink ons lyk baie keer soos 'n klomp afkophoenders, soos wat ons van een ding na die volgende spring. Ek dink aan die moderne sal dit eintlik al 'n naam daarvoor, elke tweede kind word deesdae gediagnoseer met ADHD. Maar ek dink ons almal ly maar in 'n groter of 'n mindere mate aan hierdie aandaggebrek-sindroom, want ons kry nie gefokus op een bepaalde ding nie. Ons spring van een ding na die volgende, nou is ons hier en dan is ons daar. Ons is altyd haastig, en as jy vir iemand sal vra hoe dit gaan, so besig. Ons is so besig. En weet julle, dit is nie net in ons alledaagse lewe wat hierdie ding van ons 'n probleem is nie, maar na ons geestelike lewe sypel dit ook deur. Waar die Here van ons vra dat ons op hom moet fokus. Waar die Here van ons vra dat ons tyd saam met hom sal spandeer, is daar die hele tyd. Daar's altyd iets belangriker. Daar's altyd iets wat kompeteer vir ons tyd saam met die Here. Nou al die goeders wat ek nou reeds genoem het in ons lewe van elke dag, ja, dis beslis goed wat ons tyd steel weg van die Here af. Maar daar's eintlik ook ander hindernisse, nog groter goeders in ons lewe, dinge soos bekommernisse en vrees en angs, is ook goeders wat ons aandag en ons fokus weg van God aftrek. En dit bring ons dan by ons sleutelvraag vanoggend is hoe behou ek my fokus? Hoe behou ek my fokus op Jesus midde van al hierdie afleidings? Alledaagse goeders, maar ook wanneer hierdie groot goed in ons lewe kom, wanneer hierdie krisis ons tref, wanneer hierdie probleme ons oorrompel, en is deur moeilike tye gaan, want die feit is, dis 'n feit, ons fokus moeilik. Ons verloor maklik fokus op die Here. Ons word maklik, baie maklik word ons van stryd gebring. Ons weet, ons moet op die Here fokus. Ons weet, die Here vra van ons tyd en aandag. En baie keer gaan dit goed. Maar dan kom daar tye waarom krisis is, of is 'n moeilike tyd, of ons voel oorweldig deur goed wat in ons lewe gebeur. En daai goed het net die geneigtheid om my in te sluk. En daai probleem en daai krisis is net ewe skielik, dis al waaraan ek kan dink. Ek kry aan niks anders gedink nie. Ons dink net aan daai krisis en hoe om daar uit te kom. En so verloor ons fokus op die Here. Ons weet ons oog moet op hom wees, maar ons verloor fokus en ons aandag word afgetrek en ons dryf weg en ons raak die pad byste. Miskien het van julle al gehoor van die 1-in-60 reël. Nou, dit is eintlik 'n beginsel wat hulle in navigasie gebruik. Nou, die van julle wat dalk al die voorreg gehad het om self te mag gevlieg het, gaan nou eintlik seker hierdie beginsel vir ons baie beter kan verduidelik. Ewald, is dit reg? Weet jy van hierdie ding? Hierdie 1-in-60. Nou, ek kan
dit is 61 myl. Nou sê jy die hele tyd van, jy moet dit in kilometer omsit, maar daar's nie 'n 1,69 reël nie, daar's 'n 1,60 reël. So 69 is kilometer, dan kan jy maar net agter in die kop hou, maar hierdie navigasie reël het eintlik maar 'n implikasie ook vir ons geestelike lewe. So daarom wil ek dit ook daarna verwys vanoggend. Nou, die 61 reël behels die volgende. Gestel jy is hieronder. Nou, hier sal 'n kolletjie op die bord verskyn. Gestel jy is hieronder en jy wil by punt B uitkom. Dit is 60 myl uit mekaar uit. Nou, stel jou kompas en jy trek dan nou weg. Jy wil by daardie tweede kolletjie uitkom. Maar as jou aandag nie 100% is by al jou toestelle hier voor jou nie, en as die wind sal waai en jy kompenseer nie daarvoor, dan sê die reël dat as jy net 1 graad sou afwyk, dan gaan jy op die einde van die dag 1 myl van koers af wees. So vir elke graad wat jy van koers af is, vir elke 60 myl, gaan jy op die einde 1 myl van jou teiken af wees. So dis nogal 'n probleem, nee. As jy van punt A tot by punt B wil gaan, maar jy hou nie rekening dat jy eintlik 1 graad van koers af is nie, dan gaan jy nie jou teiken bereik nie. Jy gaan 'n myl weg wees van waar jy eintlik wou gewees. Nou, dis dieselfde met ons in ons geestelike lewe. Selfs wanneer ons net 'n bietjie van ons fokus van die Here afhaal, verloor ons trek. Ons verloor ons pad. Ons raak verdwaal. En as ons toelaat dat dit hoe langer ons toelaat dat dit aanhou, dat ons fokus al hoe meer en meer van die Here afvat, hoe verder dryf ons van hom af weg. En hoe moeiliker is dit baie keer om weer ons pad weer terug te vind. Hoe lyk dit vir ons? Wat van jou en my is ons fokus altyd op die Here? Wanneer die storms van die lewe woed, wanneer dit woed, wat doen ons? Kyk ons om ons, kyk ons na die wind en die golwe en die storms in ons lewe? Of kyk ons na die een wat die weg deur die storm ken? Is ons fokus op God? Want dit waarop ons fokus in tye in ons lewe, nie net sê in moeilike tye. Ek wil sê, maar dit waarop ons fokus in ons lewe, gaan al die verskil in die lewe maak. En hierdie verhaal van Josafat, as ons nou gaan kyk, gaan lees nou 'n bietjie hoofstuk 14 as jy nou nog nie gelees het. En dan sal jy sien dat in hoofstuk 14 is daar 'n klompie verse wat ons uitdaag. 'n Klompie verse wat ons uitdaag om ons fokus op die Here en op die regte dinge te hou. In hoofstuk 14 lees ons dan nou van koning Josafat. En ons leer dat op hierdie gegewe oomblik is daar 3 weermagte. Die Moabiete en die Ammoniete en die klomp van die Seerberge. Hierdie 3 weermagte besluit op een slag, hulle gaan Juda inval. Maar hulle gaan sommer gelyke doen. En hulle gaan van al die fronte, gaan hulle Juda tegelijkertijd inval. So, mense verwag dat wanneer koning Josafat dit hoor, wat sou mense verwag sal hy doen? Maar ek dink ek sou persoonlik in paniek uitslaan, as ek hoor 3 ouens van verskillende rigtings, 3 weermagte gaan gelyk op ons toestap, hoe gaan ons onsself beveilig? Maar wat doen Josafat? Laat hy die alarm klink, roep hy die weermagte by mekaar en sê, nou moet ons sterk staan, kry hy die wapenmakers by mekaar en sê, nou moet julle ekstra spiese maak en ekstra wapens moet julle vir ons maak. Kry hulle die ouens en sê, maar julle moet dadelik die mure van Jerusalem versterk, sodat ons onsself kan beskerm. Wat doen Josafat? Sy fokus, toe hy hoor, hier is 'n krisis, hier is 'n probleem. Sy fokus kon gespat het in alle rigtings. Maar wat doen hy? Sy fokus bring hy by mekaar en hy fokus op
God. En hy kry sy mense by mekaar. En hy sê, ons gaan bid. Dis wat ons gaan doen. Ons gaan nie in paniek uitslaan nie. Ons gaan nie stres nie. Ons gaan nie spanning beleef nie. Ons gaan bid. En dan lees ons dat dis daar waar, terwyl hulle die Here aanbid, dat die Here dan deur 'n profeet met hom praat en hom verseker dat die oorwinning syne is. En ek hoop jy gaan huis toe, en jy gaan in jou eie Bybel, en jy maak 'n punt om hierdie vers in jou eie Bybel te beklemtoon, uit te lig, te onderstreep, wat ook al, maar 'n nota te maak van hierdie vers. Want God sê, by wyse van hierdie profeet vir Josef, wat hy sê, hoor gaan mooi wat julle moet doen. Hy sê, julle moenie veg nie. Is dit die weermagte wat van alle fronte en Here sê hulle moet nie beklei nie? Sure. Al wat die Here sê is, neem net die posisie in. Nie beklei nie. Neem net die posisie in en kyk na die oorwinning wat die Here vir julle gee. Jim, hy is daar, is hy nie daar nie. Moenie vrees nie, sê hy, moenie bang wees nie. Trek hulle môre tegemoet, die Here sal by julle wees. Hoor mooi, dit is eintlik aangrypend. Die Here sê, ek weet, dit lyk verskriklik hier om julle. Dis 3 weermagte wat optrek, maar al wat ek van julle vra is, staan net reg. Neem net julle posisie in en kyk. En ek sal die oorwinning vir julle gee. En dit presies so gebeur. Op die einde was dit so. Josafat gee vir ons seker een van die mees aangrypendste voorbeelde van wat dit beteken om nie gedefokus te raak deur al jou probleme en krisisse in jou lewe nie. Deur die spanning en die stres wat dinge in jou lewe veroorsaak nie, maar fokus te bly op God en wat dit beteken om van God alleen afhanklik te wees. En nou sê ek nie Josafat het gemaak asof dit nie 'n krisis is. Hy het nie sy krisis geïgnoreer nie. En hy het nie vlei rondgeloop en sê, alles sal oké uitwerk nie. Nee, hy was terdee bewus van sy krisis, maar dit het nie gemaak dat hy sy fokus verloor nie. Hy bly fokus en toe die storms van die lewe woed, toe sy eerste gedagte om na die Here toe te gaan en na die Here toe te draai. Die volk sê hierso, ons weet nie wat om te doen nie, maar ons kyk op na U. Wat maak ons? Sê ons ook dalk vir die Here, Here, ons weet nie wat om te doen nie, maar ons kyk op na U. Is dit wat ons doen? Ek dink ons moet erken, ons raak maklik gestres. Ons verloor maklik fokus. Ons vind dit beslis nie maklik om so die Here onvoorwaardelik net te vertrou. As hy vir jou sê, moenie stres nie, moenie spanning nie, trek net op, staan net en kyk hoe ek die oorwinning vir jou gaan gee. Ons vind dit moeilik om die Here so te vertrou. Ons vind dit baie makliker om in die nagte wakker te lê. Ons lê baie makliker wakker en die goeders rol in ons gedagte, ons maas naderhand in 'n knop getrek, ons koppe is seer, ons is lam gedink oor hoe om hier uit hierdie ding uit te kom en hoe ons hierdie probleme in ons lewe gaan hanteer. Dis vir ons baie makliker as om die Here te vertrou, om vir ons die stryd namens ons te wen. En hierdie verhaal van Josafat herinner ons om nie so maklik te defokus nie, om te onthou, maar ons aanbid 'n groot en magtige God. En om ons fokus op hom te hou, ons fokus te plaas op sy teenwoordigheid, en op sy krag en sy belofte. Dink ons vergeet te maklik hoe groot ons God is. En ons fokus te maklik op hoe groot ons probleme is. Dit is nodig om te onthou hoe groot ons God is, wat sê, trek net op
en neem jou posisie in, en kyk hoe ek vir jou die oorwinning gee. Kom dit maklik vir jou? Nee, ek dink nie vir een van ons vanoggend kan ons sê dit kom maklik. Kom maklik om die Here so onvoorwaardelik te vertrou. Dis nie vir ons natuurlik nie. Natuurlik is dit vir ons as wanneer daar 'n krisis kom, dan verskuif ons fokus onmiddellik na die krisis toe. Onmiddellik is ons van koers af. Die Bybel sê nie jy moet onrealisties wees nie. Die Bybel sê nie ons moet realisties wees oor ons probleme. Die Bybel sê nie moenie maak asof dit nie bestaan nie, ignoreer dit nie. Die Bybel sê wel, behou jou fokus. Behou jou fokus. Jy moenie in die versoeking kom om te wil herfokus. Weg van God nie. Dit gebeur so maklik. As ons daai slegte nuus ontvang, daai krisis beleef, daai storm ervaring het, dat ons so maklik fokus ons net op daai krisis, net op daai probleem, net op daai storm, dat ons heeltemal vergeet, maar die Here het eintlik beloof, hy steur dit alles deur, is hy met ons. Ons nooit alleen. Seker een van die mees bekende gedeeltes wat hy vir ons gee, juis oor bekommernisse, juis oor wat is dit wat ons eerste in ons lewe moet stel, kry ons seker Matteus 6, wat hy sê, moenie julle bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet en drink nie, oor julle liggaam en wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie baie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is hulle nie baie meer werd? Is hulle nie? Trouwens, wie van julle kan julle deur om te bekommer, sy lewe met een enkele uur verleng? Let op hoe groei die veldlelies, hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowig is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. En dan ons sleutelvers, beywer julle. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. En dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Ons lees van Josafat die gedeelte in die Ou Testament en dan spring hierdie gedeelte en ek glo na die verhaal van Petrus. En Petrus illustreer ook vir ons baie mooi. Wat gebeur wanneer ons fokus verloor? Wat gebeur wanneer ons toelaat dat vrees en bekommernis in ons lewe ons oorweldig? Petrus, in hierdie gedeelte wat ek nou na sal verwys, hy begin goed. Inteendeel hy begin baie goed, want hy is letterlik en figuurlik op die kruin van die golf. Hy loop op die water. En dan, skielik, dan gebeur daar iets. En hy sink. Wat gebeur? Hy verloor fokus. Hierdie verhaal illustreer vir ons twee waarhede. 'n belangrike waarhede om altyd te onthou aan ons lewe, soos aan Petrus van oud so dink, leer hy ons, dat selfs wanneer ek en jy die kruin van die golf is, kruin van die lewe is, kan storms woed. Dit was seker in Petrus se lewe die beste dag van sy lewe. Hy sien Jesus hier op die water aangestap kom en hy is opgewonde. En hy vra vir Jesus, hy wil eintlik ook die onmoontlike doen. Hy wil saam met Jesus op die water kom loop. En Jesus nooi hom en sê kom. En ek kan my amper nie indink wat seker deur Petrus se kop moes gaan en toe hy oor daai rand van die skei klim en hy sit sy voet op die water en hy loop. Hy sink nie, hy loop. Hy sien Jesus hier reg voor hom en hy loop eenvoudig na hom toe. En dan skielik. Hy is mooi gefokus. Hy sien Jesus hier voor hom. Jesus is by hom, reg hier voor hom.
En dan, skielik, kyk hy om. En hy sê, hier is storm wat woed. Dis reën, dis wind, dis golwe. En hy kyk daarvoor, en wat gebeur? Verloor sy fokus. Wat gebeur? Daar gaan hy. Hy sink. Jesus is reg by hom. En hier waar Jesus reg by hom is daar wind en daar golwe en daar storms. Wat leer ons nou uit? Dat selfs wanneer ek 'n kind van die Here is en ek is naby die Here en hy is lief vir my en ek is lief vir hom, selfs dan, wanneer ek naby aan die Here is daar storms in my lewe. Kan daar storms wees? Dis 'n realiteit. En die lewe raak nie noodwendig makliker omdat ek naby die Here is. Die teendeel is ook waar dat wanneer daar storms in my lewe is dit nie te sê die Here is nou ewe skielik ver weg nie, dat hy onttrek het. Petrus en die Here was naby mekaar en daar was 'n storm. As Petrus gefokus het, sou hy okay gewees het, maar hy doen nie. Hy verloor sy fokus en hy sink. Die lewe, realisties gesproke, is dit hoe die lewe is. Daar is storms. Dis hoe die lewe is. Net omdat ons kinders van die Here is, beteken dit nie ons is gevrywaar van storms nie. Hulle is daar. Die Here vat nie die storms weg nie, maar hy is die een wat die weg deur die storm ken. En dit maak die verskil. Hy is die een wat my deur daai storm sal dra. Wat gaan ek doen? Gaan ek my oog hou op hom? Of my oog op die storm? Wanneer ons fokus op die Here, sal hy ons die weg deur die storm wys. Ons leer ook deur 'n Petrus dat wanneer ons fokus verloor, mag ons dalk net sink. Maar daar's 'n maar. Ons gaan nou by die maar uitkom. Petrus haal sy oog van Jesus af, hy kyk na die golwe en die voorspelbare gebeur is hy sink. Ek en jy ken daai gevoel. Ek en jy ken daai gevoel, daai sinkende gevoel in ons lewens wat ons het wanneer die golwe jou en my insluk en onder die water spreekwoordelik intrek. Wanneer ek oorweldig voel deur goed in my lewe, ek ken daai slapelose nagte, jy ken dit. Ons ken daai wakker lê, ons ken daai bekommernis, ons ken daai knop in ons maag. Ons ken daai verwyte, die bitterheid. Ons ken dat ons baie keer daai tweede kappie moet vat om net bietjie te ontspan van ons stres en ons spanning en ontslae te raak. Ons ken daai gereeld dalk van die werk af wegbly as gevolg van stres of bekommernis. Ons ken daai beklei onder mekaar. Ons ken dit. Dis van die dinge wat gebeur wanneer ons fokus van die Here afvat en ons begin sink. Maar dan kom die maar. Die goeie nuus is ons hoef nie aan te hou sink nie. Ons hoef nie weg te sink nie. Petrus wys ons wat om te doen. Selfs toe hy sy fokus verloor, toe onthou hy, maar ek is mos nie alleen. Instinctiewelik weet hy wat om te doen. Selfs in daai oomblik wat hy voel, hier gaan ek, gaan onder. Selfs in daai oomblik weet hy waar sy redding lê. En hy kry, in daai oomblik, kry hy sy fokus terug en hy roep uit, Here, red my. En in daai oomblik is sy lewensredder is reg daar by hom, hy steek sy hand uit, hy trek hom na veiligheid. Hy onthou, hy is nie alleen nie. Die Here is daar by hom. En saam met Jesus is 'n redding, en hy het uitgeroep na Jesus toe en hy is gered. En dis seker maar ons toets in ons geloof ook.
is die volgende, is dat kan ek onthou dat wanneer ek nie meer iets kan doen, wanneer ons niks kan doen, wanneer ons op die einde van ons pad is, wanneer ons niks kan doen, glo ons dat God steeds iets kan doen. Wanneer ek niks kan doen, kan God steeds iets doen. Wanneer die storms kom, kan ons fokus hou op die een wat die weg deur die storm ken. Psalm 501 het vir my sommer heeltemal 'n nuwe betekenis gekry. Die woorde van Psalm 501 herinner ons wat om te doen wanneer ons niks anders meer kan doen. Die woorde lei so van vers 1. Dit sê, ek het te wilde storms gewoed het, diep onder vaste rots gevind. Die woord wat my van ramp behoed het, God is my Vader, en ek sy kind. My anker is daar vasgemaak, en ek glo, niks sal dit los laat raak. Die woorde wat my van ramp behoed het, God is my Vader, en ek is sy kind. Is jou en my anker, is ons anker daaraan vasgemaak. Soos Petrus het ons nodig, om ons fokus te hou op die een saam met ons in die storm is. En altyd te onthou, jy is nie alleen. Maak nie saak hoe gering jou ding is waarmee jy ook al worstel nie, of hoe groot dit ook al is waarmee jy worstel nie. Op pad hier soos kerk het ons sommer net gepraat oor selfs kindertjies, klein kindertjies van in die laerskool het maar stres en spanning. Ons dink is net ons groot mense wat stres en spanning het en probleme het en maatjies het wat nie van ons hou nie of maatjies wat ons beklei of dit is selfs ons kinders het goeders in hulle lewe wat hulle mee moet. En dit is so gepraat, maak nie saak wat in jou lewe gebeur nie, behou net jou fokus altyd op die Here. Kom ons herinner ons kinders ook daar van kleins af. Kom ons hou ons fokus op die Here. En vanoggend weet ek nie wat dit is wat die Here jou dalk roep. Miskien roep die Here jou vanoggend om dalk 'n tree in geloof te gee. Miskien is vanoggend sit jy lekker in jou bootjie, gemaklik agteroor, dis jou gemaksonetjie. Maar miskien vanoggend kom roep die Here jou soos 'n Petrus om bietjie uit jou boot te klim. Bietjie uit daai gemaksone van jou uit te kom. En die Here wil dalk vir jou sê, ek wil jou gebruik. En ek wil vir jou nuwe en wonderlike dinge wil ek vir jou wys. En ek wil jou dalk gebruik om 'n verskil vir my te maak. En ja, dalk voel jy bang. Maar weet, jy is nie alleen nie. Of miskien vanoggend loop jy, is jy miskien die een wat deur 'n storm loop. Jy is nie alleen. Die vraag is net, kan jy jou fokus behou? Kan jy jou oë wat dalk so bietjie afgewyk het, weg van die Here en meer na jou probleem, meer na die goeders wat jou oorweldig, kan jy jou oog terugbring en jou fokus terugbring na die Here toe? Die goeie nuus is, selfs wanneer jy dalk al so bietjie begin voel het, maar nou sinke, is die goeie nuus dat jy en ek soos 'n Petrus kan uitroep, Here, red my. En verseker weer is die Here wat ons deur daai storm sal dra. 3 weermagte. 3 weermagte het teen Juda opgetrek. En wat doen Josafat? Hy bid. Die mense opgeroep om te bid. En hy het sy fokus behou en die stryd was die Here se. En so wil ek ook dan graag soos die Josafat vanoggend ons oproep om te bid. Kom ons sit net so. Dit is saam. Here, dankie dat ons vanoggend
weer elkeen ons geloofskompasse kan instel op U. Here, U weet, ons is maar mens, ons is maar swak, ons aandag word so maklik afgetrek van U, ons verloor so maklik fokus. Ons laat toe dat ons probleme en ons krisisse en ons spanning en dinge wat vir ons bekommernis veroorsaak, dat dit ons denke en ons gedagtes totaal en al oorheers. Maar mag ons die woorde ons eie maak wat U eens tot 'n Juda gespreek het en gesê, al wat jy moet doen is jy moet net reg staan en kyk hoe U die oorwinning gee. Help ons Here om elkeen opnuut ons fokus weer op U in te stel. Selfs wanneer ons dan wel tye in ons lewe beleef wat ons 'n bietjie gedefokus raak en daai sinkende ervaring het, mag ons instinctiewelik in daai tye net weet, ons is nie alleen. Ons kan net uitroep en U sal U lewende hand na ons toe uitsteek en ons deur die storms dra. Dankie dat ons anker is in die woorde, dat U is ons Vader en ons is U kind. Dankie daarvoor, Here. Troue Vader, vanoggend, ons het so baie gevra in die weke wat vooraf gegaan het ons so baie gevra dat U ons moet help, dat U ons moet seën met hierdie Delwersfees, dat U ons moet begelei en dat ons alles wat ons doen, dat dit sal wees tot eer en verheerliking van U naam. Vanoggend, Here, loop ons oor van dankbaarheid. En ons wil graag, Here, aan U al die eer gee, want dit was alleen U wat alles vir ons moontlik gemaak het en U seën wat op hierdie naweek gerus het. Ons dankie uit ons harte uit vir U goedheid en die guns wat ons beleef het. Dankie vir elke liewe lidmaat, elke familielid en vriend wat ons ook gehelp het, ook 'n deel bygedra het en ook 'n verskil gemaak het, dat ons so 'n wonderlike fees kon hou. Dankie dat U ons seën en dat ons daarvan kan getuig. Mag ons ook hierdie sukses van die Delwersfees gebruik om te getuig dat U is goed. U is 'n wonderlike en groot God. En dit is ons voorreg om U te mag aanbid. Ons dankie, Here. Amen. Ons slotsang is Psalm 501. Psalm 501, ons sing daarvan strofe 1 en 2 staande, en dan bly ons staan die uitspreek van die seëngroet, waarna Here weer 'n plek kan inneem. Gemeenskap in die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly.